Goeiedag en welkom bij ons derde aflevering in hierdie reeks van drie wat gaan oor ouerbegeleiding vir ouers met tieners. Jy sal onthou dat ons nou al reeds twee vorige geleenthede saamgesels het oor hoe maak ons as gelovige ouers met tieners in die huis. Die doel is toch nou juist om te kijken hoe ons as gelowiges ook ons kinders naby aan die Here kan grootmaak. Nou sal jy onthou uit ons vorige kuiers en gesprekke dat ons saamgesels het oor verskeie temas. Nou, net om je te herinner oor waar oor het ons vorige keer gesels, kom ons kyk bietjie na die themas wat ons saam oor gesels het. Jy sien nou gewoon hierdie is die derde aflevering oor ouerbegeleiding, en weer eens net om je te herinner, die bedoeling is nooit om te denken dat ek nou alles weet en die antwoorde ken, en jy moet nou maar gewoon net die antwoorde neerskryf wat ek gee, en dan sal alles reg gaan nie. Ek saam is met u op soek na een manier hoe ons as ouers, gelovige ouers, ook ons kinders nader aan die Here kan brengen. Ons het toe vorige twee kere, in deel 1 en in deel 2, het ons oor die volgende themas gepraat. Jy sou nou ons onthou, ons het gepraat oor fasiologie, ons het gepraat oor verhoudings, ons het gepraat oor entitlement, die reg om aanspraak te maak, ons het gepraat oor technologie in ons tieners se lewe. Nou, vandag sels ons oor die laaste twee themas, die onsigbare maas en paas, en dan oor God as die middelpunt. Nou sal jy ook onthou dat ons al vorige keer gesê het, ons deel hierdie themas so twee-twee saam in groepe, en hanteer dan nou dit in oor drie dele. So, vandag is ons dan nou by deel 3, wat dan nou specifiek handel oor die twee themas, onsigbare maas en paas, en laastens God as die middelpunt. Dit is dan ook die laaste twee themas waaroor ons in hierdie reeks gaan gesels. So kom ons bring dan nou sommer dadelijk weg en praat bietjie oor die onsigbare maas en paas. Net om te herinner, jy is welkom om die deel 1 en deel 2 van hierdie aanbieding ook na te kyk, voordat jy na hierdie derde aanbieding dan nou sou kyk. Kom ons praat bietjie oor onsigbare maas en paas. Op die skerm sien jy nou een prentjie wat ek wonder somtijds oor, wat moet een mens in hierdie prentjie raak sien? Ja, natuurlijk, mens sien een man, een pa, een man en een vrou, wat dan nou lyk of hulle saam een kind het, en daar in die middel sit die kind, en die kind het, wat nou lyk soos een pet op, wat nou lyk soos die ouwens wat nou een gradeplegtigheid, een graad voltooi het op hulle kop dra, maar voor die kind staan ook papieren en penne, en ook natuurlijk een teddybeer. Maar wat nou belangrijk is om hier te zien is, waar is die maanpaase aandag? Wat vir my duidelijk is, al ken ek nou nie hierdie mense wat nou op die foto verskyn nie, die maanpa is definitief nie by julle kind teenwoordig nie. Maas en paas wat telk fysies in lywe in die prentjie teenwoordig is, maar in die lewe, in die gemoed, in die gedagtes op 'n ander plek is. Jy sien dit nou in hierdie prentjie iets van wat in ons eie lewe dalk gebeur, wat in ons eie werklikheid gebeur. En jy hoor nou dat met hierdie aanbieding om te praat oor tiener, ouers met tieners, weet jy dat ons nie net altyd die probleem kan gaan soek by tieners nie. Ons moet dalk ook bietjie vra maar waar lê hierdie probleem en tot welke mate is ek as ouer deel van hierdie probleem of die oorsaak van hierdie probleem. En dis dan nou hierdie prentjie wat vir ons so ietsie daarvan wil aandui. Wanneer ons dan nou wil praat oor onsigbare maas en paas, dink ek is het belangrik dat ons vir mekaar vra waar lê die probleem? Waar is die probleem? Jy sien, as mense nou so wil vra, ons hoop om as gelowige ouers by ons tieners uit te kom, dan en as ons sukkel, want dit impliseer ons nou as mense die vraag vra, hoe kan ek my tiener bereik, dat dit impliseer dat daar afstand is, dat daar 'n probleem is. Nou waar lê die probleem? Is dit my tiener, die tiener seun of dogter wat net nie verstand het of emosies het of net nie begrip het vir my as ouer nie, of lê die probleem dalk op 'n ander plek? Ek weet nou natuurlik, as 'n mens hierdie vraag sou vra waar lê die probleem, hang die antwoord af van wie jy vra. As ons nou sou vra vir ouers, waar dink julle lê die probleem met krisis met verhoudings met tieners, dan gaan ouers antwoord, jong, dit die probleem lê by hulle, bedoelende, by die tieners. So mens hierdie selfde vraag echter vir klompie tieners vra en sê, jong, waar dink jy lê die probleem rondom jou en jou ouers se verhouding, gaan 'n tiener sê, die probleem lê by hulle, bedoelende, by die ouers. So, daar moet die mens eerlik daaroor ook wees en sê, as ons as ouers aandeel het aan die verhoudings wat nie effektief werk tussen ons en tieners nie, dan sal ons ook
eerlijk, een beetje introspectie moet doen. Ons sal eerlijk naar onszelf moet kijken en zeggen: oh, Gonna, waar draag ik al bij tot hier die probleem? Ik wil dat ons nou bietjie oor hierdie situasie praat aan die hand van onsigbare ma's en pa's, bedoelende om te zeggen: maar goed, wat is een ma, wat is een pa? Nou moet jy asseblief mooi hoor, ek is allermins bezig om maar die typische rolle te probeer verdedig. Ek leef nie in die illusie dat ons tyd en omstandighede so verander het, dat daar bitter min gesinne nog is waar een pa en een ma teenwoordig is. Ons het talle enkel ouer gesinne, en dit weet ek, en daarmee het ek sympathie en begrip daarvoor. En dit beteken gewoon dat ons in sulke enkel ouer gesinne, of dalk nog een hersaamgestelde gesinne, moet weet, dit problematiseer die verhoudings. So, ek gaan nie probeer om vir u te sê, jong, ons moet maar net terugkeer na een typische rolverdeling tussen mans en vrouwens, tussen pa's en ma's, en dan gaan die probleem opgelost wees nie. Verseker nie. Ons moet goed weet, dat in die tyd waarin ek en u vandag leef, is daar nie meer iets soos een traditionele rol van een pa, of een traditionele rol van een ma nie. Maar ek dink ons kan toch iets leer, as ons saam dink en wonder oor, so, hoe kan ons as pa's, hoe kan ons as ma's, dan nou aansprekelijkheid ook vir ons verhoudings met ons tieners aanvaar. Nou, hoor jy mooi, ek probeer ook nie daarmee sê, dit kan net gebeur as daar een pa en een ma in die huis is nie. Ek weet, daar is talle pa's wat dalk alleen kinders groot maak, talle ma's wat alleen tieners groot maak. En daar die opsig, is hier nou gewoon bedoel om as een riglijn te wees oor, hoe kan ons dink vanuit my situasie as een pa, hoe kan ek my verhoudings met my tieners dan nou effectief gelovig bestuur? So ook, hoe kan ek as een ma effectief my verhoudings met my tieners bestuur? So kom ons kyk vanuit hierdie perspektief dan nou na, so wat is een pa? En ons praat bykie oor ek as pa, en nou kom ons begin daar, en dan gaan ek nou bykie ook oor ma's gesels, maar as ons dan nou praat oor ek as pa, gaan ek nou probeer verduidelik wat ek dink rolle is, wat pa's in kinders en tienerse lewens kan speel. Ek wil bykie praat oor het tweede aspect, namelijk hoe tieners dit beleef en ervaar, hierdie rol van 'n pa, en dan derdens hoe ek dink het behoort te wees. Nie asof ek my nou wel slim hou en die antwoorde ken nie, maar ek wil maar saam raai en saam soek dat hierdie dalk oplossings kan wees. Eerste manier hoe ek nou dink, typische rol wat ons in 'n pa kan toeken, is om te sê, jonge pa is voorsiener. Dis die rol wat pa's het, een voorsiener. Nou met voorsiener bedoel ek nou gewoon, 'n pa is die een wat moet gaan werk, inkomste genereer, kos koop en voorsien aan sy gesin. Een wat moet klere verskaf, hy blyplek verskaf, moet seker maak dat die gesinslede versorg is. Die voorsiener is die ene wat werk, ne? Nou, hoe beleef tieners hierdie rol wat die pa het as die voorsiener? Ek wonder baie keer of tieners dit nie beleef as jong, al wat my pa doen is werk, werk, werk. En ja, dis somtijds nodig, ne? Pa's moet eers daar hard werk om die pot aan die kook te hou, om te kan voorsien, om inkomste te genereer, om te kan voorsien aan 'n baie duur wêreld wat binne ons leef. Hoe moet dit wees? As tieners beleef, my pa werk, werk, werk nie die hele tyd, hy is nooit by die huis nie, hy gaan werk tot later in die aande, as hy by die huis kom, is hy kwaad vir allemaal, want die dinge by die werk ontstel om. As dit is hoe 'n tiener 'n pa beleef, hoe behoort dit te wees? Hoe moet dit wees? Ek dink, wanneer ons dink aan die rol van 'n pa as 'n voorsiener, behoort dit iets te sê van 'n pa wat lewe gee. Kom, ek sê dit anders. 'N pa wat dalk die omstandighede skep, sodat lewe vir sy gesin moontlik is. Dit sluit nou alles in wat daarmee saamgaan. Kos, klere, blyplek, omstandighede waarbinne lewe moontlik is. Ek dink dis hoe dit behoort te wees, en daarmee moet ons geduld en begrip vir mekaar hê, ook tieners met 'n pa wat moet hard werk. En dalk moet ons slag, mens, as pa vir jou tieners sê, jong, ja, dit kos harde werk, maar verwyd jou nie daarvoor nie. Dis maar net gewoon hoe hier die wêreldse reëls werk, om te kan oorleef, moet 'n mens hard werk. So, ja, pa se rol as voorsiener. Maar, afgesien daarvan, is daar dalk ook 'n tweede rol, en dis die van om leiding te gee. Pa se rol is om leiding te gee in die gesin.
Dit lê op verskillende vlakke. Het sy dit dan nou is om te sê dis wat ons besluit as gesin ons gaan doen, ons gaan televisie koop of ons gaan met vakantie of ons sal nou net een kar kan bekostig. Hoe dit ook al leid, werk, die pa is die een wat leiding gee, leiding neem en besluit neem. Hoe tieners het somtijds beleef is gewoon, my pa domineer ons. My pa sê so en hy sê dit moet so wees. Maar hoe behoort dit te wees? Ek dink wanneer 'n pa die een is wat leiding gee, dan hoop ek dat het ietsie is van, ek begelei my gesin, ek dui die rigting aan, elkeen van ons bly individue, ons as gesin het dalk 'n identiteit, maar elkeen van ons het ons eie geaardheid en persoonlikheid, pa begelei om aan te dui watter rigting kan werk en watter nie. So as dit gaan oor 'n tradisionele rol van 'n pa, dan leiding gee. Maar dan is ook nog een ander rol wat een pa het, en dis die om een voorbeeld te stel. Nou, wanneer ek nou praat oor voorbeeld stel, bedoel ek nou, dit gaan hier ook om ethisch en moreel een voorbeeld vir jou gesin te wees. Hoe tieners het beleef is, amper een pa wat net wil voorskryf, wat op my neerkyk, omdat ek nou nie bykom by sy standaarde nie. Dis dalk hoe tieners het beleef, as een pa sê, jong, ek stel een voorbeeld, jy moet maak soos wat ek maak, jy moet ook hard werk, jy moet ook ambitie hê, jy moet ook lang ure se werk insit. Tieners beleef dit, oog, my pa leef in 'n ander wêreld, hy wil net sê, ek moet soos hy wees, of hy wil net vir my voorskryf, hy kyk neer op my, as ek nie op dieselfde vlak as hy funksioneer nie. Maar hoe dit behoort te wees, dink ek, is om te moet sê, wel, dit gaan oor om 'n man van God te wees. Dit, dink ek, is die ideaal. As het gaan oor voorbeeld stel, dan dink ek gaan het oor, hoe kan ek ethisch moreel vir my gesin wys, so leef iemand wat in die Here behoort. So leef ek, so deel ek, so versorg ek, so lei ek, so gee ek om. Dink in daardie opsig is dit hoe 'n voorbeeld stel lyk. Maar daar is ook 'n volgende rol, en dit gaan hier oor om 'n mentor te wees. 'N mentor. Wat bedoel ek nou daarmee? 'N pa is die ene wat behoort te leiding te gee op verskillende vlakke as net om besluite te neem. 'N mentor in terme van by wie jy kan raad vra, by wie jy kan kers opsteek, by wie jy diep moeilike gesprekke mee kan voer. Dis hoe ek dink 'n pa se rol as 'n mentor behoort te wees. Tieners interpreteer dit soms om te dink, o, oh, my pa is oorbetrokke, hy wil alles in my lewe reguleer, hy wil weer van my voorskryf, hy wil toch net my lewe bestuur. En eintlik waaroor dit gaan is, 'n pa wat wil connect, 'n verbintenis maak, 'n verhouding bou, dis hoe dit moet wees. Nou lees ek geleerde sê, wanneer 'n pa so met sy tieners connect, daardie verbintenis, daardie verhouding bou, tieners wat 'n goeie verhouding met hulle pa het, getuig daarvan dat hulle baie sterker, meer bestand voel teen boelies. Tieners wat 'n verhouding met hulle pa het, so connect met hulle pa, is bestand teen gedragsprobleme, lees ek, sê geleerdes. Tieners wat met hulle pa kan connect, beleef dat hulle emosionele volwassenheid beleef en ervaar. Nou, met mentor en met connect en met verhoudingsbou, probeer ek gewoon sê, 'n pa moet bemoedig en 'n pa moet aanmoedig. Dis wat het beteken om jou tiener se mentor te wees. Moedig hulle aan, wees hulle beste fan, wees die een wat op die paviljoen skree en gil en aanmoedig, jy kan beter, kom ons wen, gee jou beste. Gewoon om aan te moedig, om lewenslesse daaruit te leer. Weet jy dat ek lees 'n geleerde skryf, dat in Suid-Afrika, en 'n opname wat gemaak is onder tieners, het net 18% aangedui van hierdie tieners, net 18% het aangedui dat hulle pa vir raad sal vra. Kan 'n mens glo? Net 18% het gesê, ek sal graag my pa wil raad vra oor groot dinge in die lewe. 18% is maar eintlik bitter min. Dit sê ietsie van die gebrek, die afwesigheid van so 'n mentor in 'n tiener se lewe. 'N pa vir wie ek nie die vrymoedigheid het om raad te vra nie. Die ideaal behoort te wees, dat ek so met my tieners connect, op so 'n manier, dat ek vir hulle kan begelei, raad gee, advies gee, wat vir hulle van waarde sal wees. En weet jy, ek kan net hierdie dinge doen, ek kan net 'n voorsiener wees, ek kan net leiding gee, ek kan net 'n voorbeeld stel, ek kan net 'n mentor wees, die oomblik, as ek deel is van my gesin se lewe. As ek beskikbaar is. So
So dit sal beteken dat ek as pa ook my eie tyd so sal moet bestuur, dat ek kan sê, wel, sekere tyd is net my gesinse tyd. Dit is nie werkstyd nie, dit is nou my gesinse tyd. Op daardie manier kan ek dalk probeer 'n verantwoordelike pa wees, wat deel is van my tienerse lewe. Dit is sover die pa wees strek, dink ek. Maar kom ons praat 'n bietjie oor ma's. Ek as ma, kom ons vat dieselfde patroon as ons sê wat is die rol, tradisionele rol dalk, hoe beleef tieners dit, hoe moet dit wees? Ek weet nou, ma's staat baie rolle. Deel daarvan 'n enkel ouer gesin waar 'n ma die hoofouer is, is gewoon alles in die ma se werk. Enigiets van huishouding tot die broodwinner, alles is 'n ma se werk. Nou as ons nou gewoon wil dink aan hierdie een aspek van 'n huishouder, dan dink ek, is dit 'n kwestie van 'n ma moet huis skoon maak, moet heel maak, moet kos maak, vir kinders vervoer, rondry. En wat kinders dan beleef, kinders beleef ma wat by die werk is en dan as by die huis kom en moet sy huishou as 'n enkel ouer, kinders beleef dit dalk as my ma werk, werk, werk. En eintlik, al wat 'n moeder probeer doen in sulke omstandighede is om 'n lewe moontlik te maak vir tieners. Daarmee bedoel ek nou juist dat 'n ma probeer omstandighede skep waar ek vir my kan voorsien, waar ek probeer die atmosfeer skep waar lewe moontlik is. Dit is dus dalk hoe dit behoort te wees. Ek wil vir my kinders 'n lewe moontlik maak. In daardie opsig is die rol en hoe dit waargeneem word verskillend. Tieners moet gewoon ook leer, my ma probeer vir ons 'n lewe moontlik maak. Volgende rol wat 'n ma daar gekry het, is dalk ook om 'n voorbeeld te wees, né? 'n voorbeeld. Maar tieners beleef ons nou hierdie ding van voorbeeld as, my ma wil net voorskryf, sy wil net sê hoe ek moet maak, sy wil tog net vir my wys hoe 'n mens moet wees. Eintlik keer sy nie my goed nie, want sy wil hê ek moet anders wees. Ma's kyk dalk neer op my as hulle vir my sê, jy moet so maak, so aantrek, so lyk, so klink. En al wat 'n ma probeer doen, is eintlik om te probeer leer hoe om lief te hê. Ja, 'n ma met hierdie voorbeeld wat sy stel, probeer vir haar kinders leer hoe lyk lief hê in hierdie wêreld. So natuurlik is 'n ma 'n voorbeeld vir tieners in terme van hoe lyk omgee, hoe lyk lief hê, hoe lyk versorging, hoe lyk dit om my kind te beskerm. Weet jy, ek lees nou hierdie dag dat 'n man sê jong, 'n ma sal enigiets vir haar kinders doen. Sy sal tot die dood toe vir haar kinders beklei om hulle te beskerm. En is goed en reg so. Dit is juist 'n uitdrukking van 'n ma se liefde om my kinders te leer. Ek is lief vir julle, ja, hier is leer ek julle lief hê. Die rol van 'n ma. Maar daar is ook nou nog 'n rol wat ek dink belangrik is as mens na die ma wil kyk. En dit is dat 'n ma ook soms 'n raadgewer is. 'n Ma wat raad gee oor die lewe. So moet jy maak, so moet jy nie maak nie. Moenie dit nie, maak liewer so. Wel, tieners beleef hierdie boodskappe van ma's gewoonlik as, my ma weet altyd beter, sy dink sy is die slimste mens, my ma wil tog net vir my voorskryf, sy vind niks wat ek doen reg of goed nie. Nou, al wat 'n ma probeer doen, eintlik, is om die regte emosies en gedrag te kweek by tieners. Daar kan dit soms deel van die raad wees wat 'n ma gee, dat 'n ma probeer, selfs vir tieners leer, hoe om hulle pa te hanteer. En in daardie opsig word ma's die raadgewer vir tieners. En ek dink op so'n manier kan 'n ma hoor, my liewe land, dit is my werk, dit is my verantwoordelikheid om die regte emosies en die reaksie op emosies en regte gedrag by my tieners te kweek. En dalk is dit goed as tieners ook nou na hierdie opname kyk, en dalk is dit goed as mense as gesin saam hierdie drie aanbiedings kyk oor ouerbegeleiding, dat 'n mens ook ietsie daarvan hoor van, maar dis hoe ek as ouer hier inpas, en dat my tieners hoor ook, so dis waar ons in hierdie prentjie inpas, om te hoor, ek het ook 'n verantwoordelikheid in hierdie verhouding bou. So jy sien ook wanneer dit kom by ma's, en ons praat oor rolle, is die uiteindelike punt waarby ons wil uitkom, om te moet sê, ma's moet ook lief hê. Dis ma se rolle, om te leer hoe om lief te hê. Ek gee liefde en ek leer my tieners om lief te hê. So wanneer ons dan nou praat oor hierdie rolle wat ek nou 'n bietjie geïdentifiseer het in terme van pa en ma, dan is ons eintlik besig om te sê, jong, ons ma's en pa's moet nie onsigbaar wees nie, ons moet teenwoordig wees. Dit is nou die hele punt. Hoe kan ek as pa of ma vir my kind raad gee?
kan hulle wys ek gee om as ek nie teenwoordig in hulle lewe is nie. Maar teenwoordigheid bedoel ek nie net daar die prentjie wat ons aan die begin gesien het van ja, die fysische lyf is daar, maar my aandag is nie daar nie. Nee, probeer juist iets sê van my lyf en my gedagtes en my hart is hier teenwoordig by my kind. Dan is ons besig om te wys, ek gee om, ek gee lewe, ek gee liefde. Ek wys liefde. Ek leer jou lief hê. Dan is 'n mens waarlik 'n ma en 'n pa teenwoordig in jou tiener se lewe. 'N Pa wat beskikbaar is, 'n ma wat lief hê. So wanneer ons nou tot op hierdie punt gepraat het, dan hoor jy het ons nou al 5 van ons temas hanteer. Ons het nou 'n bietjie gepraat oor ons sigbare ma's en pa's en wat die implikasie daarvan is. En dan kom ons nou uiteindelik by die laaste van hierdie temas en dit is oor God is die middelpunt. God is die middelpunt. Nou kom ons praat bietjie oor hierdie laaste tema saam. Wanneer ons praat oor hoe om gesin te wees waar ons verhoudings met ons tieners het, dink ek is dit belangrik dat 'n mens ook iets hoor van dat die gesin is die kern van die gemeente. 'N Gemeente bestaan uit die samekoms van gesinne, nie waar nie? Gesinne kom saam om die Here te aanbid en te dien, saam na die woord van die Here te luister in 'n erediens, in die kerk. Die gesin is die kern element. Daarmee beteken dit ons nou om 'n gesonde gesin, gelowige gesin te wees, dat ons God in die middel van ons gesin wees moet plaas. God staan in die middel. En hierdie prentjie is half nou moeilik om dit nou presies aan te dui, maar jy sien nou dat om God in die midde van ons gesin wees te plaas, dit is waaroor dit hier gaan. En hoe kry mense dit reg? Hoe kry mense dit nou reg om God deel te maak van my gesin? Kom ons sê dit anders. Kry dit reg om God in die middel van ons gesin te stel. Kom ons kyk bietjie of ons so paar moontlike antwoorde daarvoor kry. Ek dink die eerste plek wat ons moet doen is om te sê, maar ek as volwassene moet 'n voorbeeld wees. En hier gaan dit daaroor om in geloof, in hierdie geloofsverhouding met God, 'n voorbeeld te wees. Om te sê ek wil my kind leer van God, is een ding. Maar dit werk nie as ek nie die voorbeeld stel nie. As ek nie die voorbeeld in geloof vir my kind stel nie. Stel jou voor, waar sal 'n kind leer hoe om te bid? Waar sal 'n kind leer hoe om op God te vertrou? Waar sal 'n kind leer om Bybel te lees en in die Here se genade te glo? Waar sal ons dit leer as dit nie by die ouerhuis is nie? Daar's geen ander plek waar ons vir ons kinders dit noodwendig kan leer nie. So ek as volwassene, ek as ouer, ek as ma, ek as pa, het hierdie verantwoordelikheid om 'n voorbeeld te wees. Ek leef 'n voorbeeld. Dit gaan nie daaroor dat ek nou net sê, hoorie my kind, jy moet Bybel lees nie. Maar ek moet lees sodat my kind sien dit is wat gelowige mense doen. So ek het eerste plek as gelowige die verantwoordelikheid om 'n voorbeeld in geloof vir my kind te wees. Die tweede belangrike element hier vir my is dat 'n mens ook moet onthou as gesinne moet ons saam geestelike tyd spandeer. Saam geestelike tyd spandeer. Dit beteken dat ons deel in ons geloof, deel in ons geloof. Nou, hier kan mens nou lank oor bietjie gesels, want wat beteken dit om saam geestelike tyd te spandeer? Ek dink vir party gesinne beteken dit, ons gaan saam kerk toe. Ons woon 'n erediens as gesin by. Dalk werk dit nou so dat die kleuters in die gesin 'n tipe erediens saam met ouers bywoon en die tieners saam met die ouers 'n ander tipe erediens in die gemeente bywoon. Dit gaan gewoon daaroor dat 'n mens as gesin jou geloof saam moet beoefen. Nou weet ek, kerkbywoning is een ding en ek weet dit is nou dalk soms 'n dilemma, want kerkbesoek vir tieners kan nogal 'n krisis wees. Want dit gaan oor twee dinge. Eerste plek, het elkeen in die gesin dalk 'n ander spiritualiteitsbehoefte. En met spiritualiteitsbehoefte bedoel ek nou ietsie te sê van jong, ek beleef my geloof, my verhouding met die Here, as iets wat in my kop gebeur. Ek soek feite, ek soek kognitiewe, rasionele redes. Ek wil die Bybel hoor en daaroor dink. Dis dalk hoe party mense hulle geloof beleef, 'n kop verhouding, 'n kop spiritualiteit. Ander mense, ek lees 'n geleerde skryf sê, maar party mense beleef hulle geloof as 'n hartsaak. Bedoelende, my verhouding met die Here is in my hart sterk. Ek voel, ek beleef, ek het emosies.
daarmee bedoel ik dan ook dat mijn spiritualiteit afhankelijk daarvan is dat ik voel, verbind aan God. Ik wil in een bijeenkomst wees waar ik die nabijheid van die Here voel en ervaar. Ik wil het niet in mijn kop beleef nie, maar ik wil het ook in mijn hart voel. Dat is het tweede type spiritualiteit, de hartspiritualiteit. En as jy geleerd is, dat is ook een derde vorm van spiritualiteit, wat ons kan noem, hande spiritualiteit. En dit is nou typisch van mensen wat sê, jong, ja, gaaf en goed, as ek nou die feite in my kop het, en as ek in my hart iets voel, maar ek wil iets met my hande doen vir die Here. Ek wil gee, ek wil gaan dienst lewer, ek wil barmhartigheid gaan betoon. Dan is het een derde vorm van spiritualiteit, hande spiritualiteit. Nou, hoekom ek hierdie dinge noem, is dat ons daarvan moet bewus wees, dat lede in die gesin, kan verschillende spiritualiteitsvormen hebben. Partij kan dat meer een hart hebben, partij dat meer een kop, en ander dat meer een handen spiritualiteit. En daarvoor moet ons respect hebben. Want uiteindelijk kan dit gebeuren, en dat het in het zelf al beleef. Tieners woon baie moeilijk samen met hulle ouders een eredienst bij. Gewoon omdat ouders dat sal sê, maar hier een eredienst spreek my spiritualiteitsbehoefte aan, dit is een kopspiritualiteit. En tieners sal sê, maar jong, ek het een hartspiritualiteit en hier een eredienst verstaan ek niks nie, want het praat nie met my hart nie, het praat nie met my kop, rationele feite wat gepreek word. En dan beleef tieners so een eredienst nie as een geloofservaring nie. En nou moeten ons als ouders daar die eerlijkheid hê om te sê, waar kan ek vir my kind een geloofsbelevenis laat vind? Het is belangriker dat my kind een geloofsbelevenis het, as wat hulle sê, nee, ek kry niks by die kerk, nie, ek bly liever by die huis. So, ons moet sensitief wees vir hierdie spiritualiteitsverskille. Nou, wanneer ons saam geestelike tyd spandeer, kan die een manier wees dat ons saam eredienste bywoon, ja, of het nou is vir kleuters, of vir tiener eredienste, of dan volwasse eredienste, hoe mense ook al daarover wil dink, maar is ook ander maniere. Ons mens moet nuchter daarvan wees, omstijd van ons leven, en ons het ons nou vorige keer gepraat oor technologie. Die technologie maak het ook vir ons moontlik om deesdae online geestelike boodskappe te luister en na te kyk. Daar is talle video met geestelike boodskappe, daar is talle WhatsApp boodskappe, video's wat ons kan kyk en na luister. En op die manier kan ons dalk juist een verskeidenheid van hart, hand en kop spiritualiteit ervaar. So, die punt is, dan dat jou tiener om ook een ander spiritualiteitstype te hee en een belevenis daarvan te hee. Daar sal een mens op een manier een compromis moet aangaan en sê, oké, een keer een maand woon ons saam die eredienst by. Ek kyk saam met jou daar na een video uitsending van een geestelike belevenis of ervaring wat jy met my wil deel, en dan deel jy met my ervaring wat ek met jou wil deel. So, jy sien nou dat ons nou spasie maak vir mekaar respecteer, en so op een manier seker maak ons allemaal word geestelik gevoed. Het sê dit is in ons spiritualiteitstype, of dier media van communicatie. Ek hou daar vandaan om in die kerk te sit, tieners hou daar daarvan om dier middel van technologie geloofservaring te deel. Maak in hemelsnaam net daarvan seker, dat u saam oor hierdie belevenisse praat en dit deel, dat die mens nie geestelik uit mekaar uitgroei nie, maar dat die mens aan mekaar verbind bly, al het mens verskillende spiritualiteitstypes en al het mens verskillende media waardeur jy die geestelike boodskappe ontvang. Praat met mekaar gewoon daarover. Deel met mekaar. Ja, al sou dit beteken dat ek as ma of pa somtijds van my tieners een geestelike video moet stuur op WhatsApp en vir hulle sê, kyk bietjie hierna, ek het hierdie gekry. Maar nie net stuur nie, praat dan daarover en sê, wat het jy dalk gesien? Vertel vir my, hoekom het hierdie vir jou betekenis? Dat die mens aan die praat, bly en verhoudings bou. So, spandeer geestelike tyd saam, want op so'n manier maak ons God deel die middelpunt van ons gesin. Dat is ook een derde deel wat ek denk belangrijk en noodzakelijk is in ons verhouding met ons tieners om God die middelpunt te maak. En dit beteken dat ek ook moet vergifnis leef en geduld moet leef. As ons baie duidelijk hoor dat die Bijbel ons leer dat die Heer ons sondes vergewe, dat hy geduld met ons het, telkens ons weer geduldig hanteer en nader aan hom trek, dan moet die mens ook hierdie vir ons tieners gun. Ek moet hulle ook kan vergewe, en ek moet ook met hulle geduld hê. Dalk leer ons as gesin om mekaar te kan vergewe vir ons foute en tekortkominge. En ons leer om met mekaar geduld te hê en respect te hê vir die ander se foute en tekortkominge. Ons sien op so 'n manier,
erken ons, maar ons is verschillend gemaakt. Die Heer het elke van ons uniek gemaakt. Maar samen wil hy, ons moet om dienen aan bid. En ons kan dit net recht krijgen als respect voor elkaar. Je ziet in hierdie leef van vergifnis en leef van geduld, is ons eindelijk bezig om van elkaar te herinneren: Jezus, vergewe mij en jou. En dit betekent dat als ik voor de Heer kan vergifnis vragen voor mijn zonde en oortredings en fouten en tekortkomingen, kan ik ook voor jou vragen om mij te vergeven. En kan ik ook voor jou vergifnis geven als jij dit van mij vraagt. Op zo'n manier leef ons die evangelie en blij God deel van ons middelpunt in die gezin. Dit is waar we ons verhoudings oor te gaan, oor ons gesprek, oor ons verhouding, oor ons leven in geloof teenoor mekaar. Voordat ik nou te prekerig begin klink, denk ik is het belangrijk dat mensen hierdie twee thema's hoor als ons praat over onzichtbare maas en paas en oor God in die middelpunt. Want die sien, uiteindelijk, als ons nou hierdie thema's saamvat, dan sal jy nou hoor, ons het begin om te praat oor fases waardoor elke kind gaan, elke mens groei door hierdie fases wat kenmerk het, en elke fase het verskillende manier hoe mensen jou geloof jou beleef en herken. Nou natuurlijk is die fases nou nie klaar as jy nou as 'n adolescent puberteit oorleef nie, daarna is daar nog steeds fases waarvan ek en jy as ouders ook nog dalk deel vorm. Natuurlijk word ons ook ouder en ons word ook bejaard, die natuurlijke eie kenmerke daaraan verbonden. Natuurlijk het ons, toen ons nog gepraat het oor verhouding, gesê, maar dit is amper die belangrijkste deel van ons interactie met ons tieners. Het gaat oor ons verhoudings. Ons moet hierdie verhoudings koester en bou. Nou, sekere bouwstenen wat ons mekaar aan herinner het. Spandeer tyd saam, communiceer, skep 'n omgewing, en wees bewus van die impact van die omgewing op ons tieners, en geef hulle sekuriteit binnen hierdie omgewing. Het was een beetje gepraat over entitlement, daar die aanspraak, rechten waarop tieners wil aanspraak maken. Het gepraat over die gebruik van technologie, dit wat ons leven bepaalt en beïnvloedt. En het was nou vandaag gepraat over onzichtbare maas en paas. En hoe ons kan teenwoordig wees in ons tienerse leven, die op een bepaalde manier deel te blij in termen van die rollen wat ons in ons tienerse leven vervult. En dan is het goed als ons tiener samen met ons net een beetje praat oor hier die rollen, hoe ik mijn eigen rol verstaan en dan het tiener hoor. Ik probeer niet jouw leven versier nie, ik probeer juist jouw leven skep, probeer juist voor jouw leer van liefde. En uiteindelijk, het was nou afgesluit met die gesprek oor God as die middelpunt van ons gezin. God is die middelpunt waarbinnen ons leef en bestaan. Dit gaan toch alles oor ons verhouding met God. Nou hoor jy dat ons in hierdie gesprek een aantal thema's hanteer het. En in hierdie gesprek, wat nou uit drie dele bestaan het, het nou gehoor deel 1, deel 2, nou deel 3, is eintlik maar net pogings, wat ons saam mekaar kan aan herinner oor hoe ons mekaar kan begelei na een verhouding met ons tieners. Het gaan oor ek, as ouwe, my tieners, en ons verhouding met God. Dit is toch die kern van hierdie gesprek. Ek hoop dat die waarde geput het uit hierdie gesprek. Jy is altijd welkom om my te kontak, sou jy vrae of opmerkings het. Op manier is ons allemaal maar soekend na maniere hoe ons die Here kan dien en saam deel maak van elkeen van onze lewe. Mag jy baie geseënde gesprek met die tieners hê rondom hierdie temas waaroor ons nou 'n bietjie tyd saam spandeer het, en mag jy saam die teenwoordigheid van die Here in hierdie gesprekke met die tieners beleef. Dankie dat jy geluister het en deel was van hierdie gesprek.